Welkom Every Nation. Ons is so opgewonde oor die briewe aan die kerke reeks. As jy nog nie die eerste een gekyk het nie, gaan kyk dit is so goed. So druk pause, gaan haal 'n koppie koffie of tee as jy swanger is en maak gereed om die woord te ontvang. Ek wil almal geluk wens wat 'n verjaarsdag gevier het of 'n huweliksherdenking of selfs as jy die eerste keer buitentoe gegaan het hierdie week. Dank ons God dat hy jou veilig gehou het en ons vertrou dat hy vir jou nog baie jare gaan seën. Sop word vandag weer uitgedeel. Kontak vir Olivia as u 'n pot sop wil borg of as u wil help met die uitdeel van die sop. Haar nommer is op die skerm of u kan die kerk kontak vir meer inligting. Die kerk is geseën met die boek van John Piper genaamd In Coronavirus and Christ. Die boek neem ons op 'n reis wat ons help om die vraag te beantwoord: wat doen God deur die coronavirus? As jy een van hierdie boeke wil hê, kan jy op Dinsdae tussen 9 en 1 en by die kerkkantoor kom optel. Van die jeug se kant af is ons besig met die 5 minute Vrydag reeks waar ons vrae beantwoord wat die jeug deurstuur. Hier is 'n 5 sekonde teaser. Hallo Every Nation. Baie welkom by oggend se 5 minute Vrydag. Ons vraag is: wat is die rede dat ons in Jesus glo? Wat ek dink ons moet onsself eintlik afvra vir watter rede glo ons in hom? Wat is die motief? Ja, dink jy ons glo ons in hom om uit hom iets te kry? Ons sien julle volgende week weer. Nee, wagie. Behalwe dat die jeug raak, is ons ook baie opgewonde oor ons kinderkerkdienste wat ook elke Sondag op ons YouTube kanaal beskikbaar is. Dit is tans in Afrikaans, maar binnekort hopelik ook in Engels. Kom ons dan by die Here saam. Goeiemôre familie, dit is alweer ons voorreg om te kan saamkom so in aanbidding. En ek het sommer net gedink aan die gedeelte in Openbaring waar die gediertes en die ouderlinge iets nuuts sien van God, 'n nuwe openbaring van hom ervaar en dan neerdaal in of buig in aanbidding. En dit is wat ons vir ewig gaan doen in die hemel en ons het alweer die voorreg om dit vandag te doen. So dink hierdie week sommer net, gaan net sommer deur jou week wat verby is en dink aan die kere wat die Here aan hom aan jouself openbaar het en jy gaan genoeg rede hê om sy naam groot te maak saam met ons volgende. Laat ek vir ons bid. Here Jesus, dankie vir dit wat u gedoen het aan die kruis, dat ons na u kan kyk en dat ons die Vader kan ken. Heilige Gees, dat ons u kan hê wat ons in eenheid bring, in verhouding bring met God. Lei ons dan ook so vanoggend Heilige Gees, soos wat ons u aanbid. Ons het u nodig om ons die vermoë te gee om aanbidding na u toe te bring wat u gaan geniet, wat u welbehae in sal hê. Ek bid dit in u naam, Here Jesus. Amen. You are
Goeie allemaal, weer lekker om samen met julle te kuier en opgewonde oor vandagse woord. Johan het ons laas week afgeskop met die 7 briewe aan die 7 gemeentes van Openbaring.
En vandag gaan ek verder gaan, ons gaan kyk na gemeente 3 en gemeente 4. Die gemeente se naam is Pergamus en Thyatira. Ek weet nie of ek het reg uitspreek nie, jy moet maar self gaan kyk daar in Openbaring. Voor laas week het ons begin met die eindtye, en ons het 2 preke gedoen oor die eindtye, en ek wil jou regtig aanmoedig as jy het gemis het. Gaan op YouTube, jy moet die ergens op die YouTube kanaal wees, gaan kyk die preek oor die eindtye, lig jouself korrek in, positioneer jouself korrek vir die eindtye. Baie mense kyk na die eindtye en hulle kyk na Openbaring en hulle soek die tekens, hulle bestudeer die tekens van Openbaring en Openbaring gaan nie daar oor nie. Openbaring gaan oor die Openbaring van Jesus Christus, van God, van sy koninkryk en van sy mense. Dat ons Openbaring lees, dat ons Jesus vind binnenkant Openbaring. So Jesus kom by Johannes en Johannes is op Patmos, hy is in 'n gevangenis op 'n eiland, en hy is daar gelos om dood te gaan, of hy nou daar dood gaan, het weet niemand regtig nie, maar hy was ook die laaste apostel. So Jesus gee vir hom hierdie openbaringe wat hy gekry het van die Vader, gee hy vir Johannes, en hy sê vir Johannes, Johannes, hierdie goed is gaan gebeur, maar ek wil hê jy met hierdie boek van openbaring, moet jy skryf vir die 7 gemeentes van Asië, wat nou in tans in Turkye is, dis nie Asië wat ons ken nie, dis Asia Minor, as jy hom nou reg gaan opswat. So Jesus sê, luister, skryf hierdie boek van openbaring vir die 7 gemeentes van Turkye, hedendaagse Turkye, en lig hulle in rondom precies hoe ek hulle sien op die stadium, en wat hulle moet korrigeer binnenkant hulle as 'n kerk, as 'n gemeente, en wat vir hulle wag. Nou ons weet dat die boek was geskryf oorspronkelijk vir die 7 gemeentes van openbaring, maar al daardie beginsels, al die morele beginsels is op toepassing nog steeds van ons. Jesus het nog nie teruggekom van toe af nie, so al die eindtyd tekens en goeders moet alles nog afspeel, of het al reeds afgespeel, of is besig om af te speel, maar Jesus het gedink nie net aan die 7 gemeentes, maar aan ons. Dis ook om het in die Bybel opgevat is. So wanneer ons openbaring lees, moet ons baie aandag vestig op openbaring, dit wat Jesus sê in openbaring, en die openbaring wat ons vind in openbaring, want dit het op toepassing van ons levens, ek denk nog meer as ooit van tevore, het toepassing op ons as levens, op ons levens van vandag. Nou ek gaan kyk na die gemeentes van Pergamus en Thyatira, nou ek weet nie of ek het reg uitspreek, jy moet maar self gaan kyk aan openbaring of ek het reg uitspreek. Johan het so mooi afgeskop vir ons laas week met Efesië en die vorige 2 gemeentes, en as jy daai preek gemis het, gaan kyk, kom, is regtig 'n great preek gewees, well done Johan. So ek kyk nou openbaring 2 vers 12 tot 17 wat praat van Pergamus, en openbaring 2 vers 18 tot 29 wat praat van Thyatira. Nou, ek gaan hierdie 2 gemeentes in 1 pakkie neersit. Nou, wanneer Johannes die 7 briewe geskryf het aan die 7 gemeentes, het hy 'n bietjie van 'n formaat gebruik om sy briewe in te skryf. Hy het byvoorbeeld begin om te sê aan wie rig hy hierdie brief, dan het hy iets van Jesus bevestig, wie Jesus is, sy autoriteit bevestig, dan het hy geskryf waar Jesus herkenning teenoor die gemeente lê. Hy sou vir die gemeente gesê, luister, julle doen goed hier, julle doen goed hier, dan het hy sou ek vir hulle gesê, luister, julle doen nie goed so, julle doen nie so goed hierso nie, dan het hy basies 'n beskuldiging op hulle neergesit, en uit dit uit geef hulle advies, hy moedig hulle aan om dit reg te stel, om dit te korrigeer, en dan los hy 'n belofte vir hulle. Hy sê, luister, as julle hierdie ding raak sien in julle lewens, of in julle kerk, en julle stel hem reg deur dit te doen, dan is dit die belofte. Julle, dis hoe God altyd werk. Hy veroordeel ons nie. Hy korrigeer goed tussen ons lewe. Wanneer jy na hierdie preek luister, dan bid ek oor jou, dat die Heilige Gees vir jou sal uitwys. Waar is die afgode in jou lewe? Waar is daai goed is wat nog pla, dat Jesus nie suiwer kan vloei deur jou lewe nie? Want Christus wil suiwer vloei deur jou lewe. Maar wanneer ons die ding, die fout herken in ons lewens, bely teenoor Jesus, by sy voete neersit en in geloof, sê Here, maar ons gaan onsself nou bekeer van hierdie ding, ons rig teen hierdie ding draai, dan gee die Here altyd vir ons 'n belofte, altyd 'n uitkoms van, weet jy wat, nou gaan dit net beter gaan, nou gaan jy vrede vind, nou gaan jy hoop vind, nou gaan jy die ewige lewe vind, dis toch die ultimate prys wat vir ons allemaal eendag wag. So ek gaan hierdie 2 gemeentes binnen hierdie formaat wat Johannes geskryf het, gaan ek het vir ons inverpak. So ek gaan nie deur die eerste deel lees en dan deur die tweede deel nie. Ek gaan hulle saam lees. Het was nogal moeilik om uit te figure, maar ek hoop jy gaan my volg. As jy my nie volg nie, pause eers, kyk maar in jou Bybel self en dan volg jy my maar verder weer saam met my. So hier Johannes kom en hy sê, luister, hierdie brief word geskryf vir Pergamus, en hierdie brief word geskryf vir Thyatira, en direct daarna volg hy op, hy het 'n bevestiging van wie Jesus Christus is, en die eerste bevestiging wat gerig word aan Pergamus is, hy sê Jesus het 'n tweesnerende swaard in sy mond. Nou ons weer die tweesnerende swaard praat van die woord, as jy kyk na Efesiërs 6 vers 11 tot 21, het praat van die volle wapenrusting van God, dan sê hy die swaard is die woord van God.
die woord wat waarheid brengt, die woord wat vry maak. Johannes 8, 32, 36 praat van ken die waarheid en die waarheid zal jou vry maak. En dit is wat Christus een swaard doen in ons levens. Dit is een tweesnijdende swaard. Hy snij nie net een kant nie, hy snij sommer twee kante. En hy kom snij alles weg wat nie soos hy lyk nie. Hy kom snij alles weg wat in my en jou leven verkeerd is, zodat ons sy vorm kan aanneem, zodat ons sy karakter kan aanneem en hom kan reg verteenwoordig op aarde. So moet nie bang wees wanneer die woord kom snij nie, wanneer jy na preek luister, en dit maak jou ongemakkelijk, en het maak vir jou een bykie ongemakkelijk voel op jou stoel, en laat jou slecht voel, partij keer oor jouself, dan moet jy vir jouself vraag, is hier die waarheid wat kan vry maak? Dit is dalk waarheid wat seer maak, maar dit is waarheid wat kan vry maak. En as dit waarheid is wat kan vry maak, terwyl het een bykie seer maak, want wanneer een mes snij, dan maak hy seer. Nou wil ek jou aanmoedig, my boetie, my sissie, omhels het met twee hande. Dit is baie keer die tuchtiging van God wat hy bring in ons levens. So Jesus bring een tuchtiging tot die gemeente van Pergamus. Kies, ek moet nie altyd kyk om my woord uit te spreek. So Jesus bring een tuchtiging, hy bring die twee snijdende swaard, hy sê, luister, kry hierdie ding uit jou midde uit, so dat jy kan word, wat ek alles wil hee, jy moet word. Vir die gemeente van Thyatira, praat Johannes van Jesus' oe, wat lyk soos vier vlamme. Nou die swaard is die woord wat korrigeer, wat waarheid bring. Die vier vlamme oe praat van Jesus, ek sien alles. Hy kyk deur alles, hy kyk deur die motiewe van die hart, hy kyk deur die gedagtes. Hy sien die diepste kamers van ons hart raak. Hy sien die motiewe van hoekom ons goeders doen. Sien, baie keer kyk ons na die vrug van mense se aksies en dan wil ons die vrug oordeel. Maar dis die feit wat ons maak. Dat is het motief van hoekom hulle sekere goeders doen. Baie keer moet ons nie die aksie by ons kinders, die gedrag by ons kinders probeer vorm nie. Ons moet die motiewe vorm, ons moet die waardes vorm. En dis wat Jesus hier probeer doen met die gemeente van Thyatira. Hy sê, luister, ek wil binnenkant julle, wil ek iets kom verander. Ek wil nie net, jy moet my dien, omdat jy my moet dien nie. Ek wil jy moet my dien, omdat jy my wil dien. Julle, in Godse koninkryk kan hy alleenlik met volunteers werk. Nie met mense, met hierlinge nie. Een volunteer sê, Here, of jy my nou betaal of nie, ek meld aan, ek wil jy diens lewer. Ek wil jy dien, ek wil mense dien. Een hierling sê altyd, wat kry ek uit die deel uit? God soek by ons oprechte harte. En hy soek oprechte hart by die gemeente van Pergamus en Thyatira. En wanneer ons dit lees, dan sê ons, Here, hoe kan ons hierdie waarheid toepas tot ons eie gelewens? En ek wil vir ons lees waar Johannes herkenning gaan Jesus, wie Jesus is. En hy gaan na, waar Jesus herkenning gaan Pergamus. Hy sê in vers 13, Openbaring 2 vers 13, ek ken jou werk en die plek waar jy woon, waar die troon van die Satan is. En jy hou vast aan my naam en die geloof in my nie verloon nie. Selfs in die dag waarin Antipas my getrouwe getuie was, wat gedood is by julle waar die Satan woon. So Jesus stel vir ons een baie grafiese prentjie. So hy sê, luister, daar waar die Satan woon. Met ander woorde, daar waar die sonde regtig leef. Daar waar die tempels gebou word vir die afgode wat ons net nou gaan lees. Daar waar ek nie aanbid word, daar waar het regtig donker is, het julle vasgehou in my woord. Julle het in julle geloof gestaan. Selfs toe Antipas julle leier doodgemaak is. Nou, wie was Antipas? Antipas was aangestel deur Johannes om die gemeente te lei op daai stadium. En hy het baie demone uitgedryf uit mense uit. As jy nou bietjie gaan kyk deur die geskiedkundige boeke, dan sê dit julle hoe hy het baie demone uitgedryf uit mense uit. En die tempel priesters van die afgode het nie hiervan gehou nie. Want het natuurlijk het teen hulle geloof gepraat. En toe het hulle met Nero gaan praat, en Nero het actually vir Antipas op een baie wrede manier doodgemaak. Hy wil hom uit die weg uit gery met, en toe hy hom doodmaak, het die kerk nog steeds bly staan. So Jesus sê, weet wat, in my en jou leven sê nie, als in ons levens is verkeerd nie. As ek altyd vir my kinders moet sê, alles in hulle levens is verkeerd, gaan hulle moed verloor. Dit is nie wat Christus doen nie. Christus sê, weet wat, ek herken, hier is wat jy goed doen, daar is wat jy goed doen, maar weet wat, ek wil jou suiwer hê, ek wil jou suiwerder hê, ek wil jou skoner hê, ek wil hê die bruide, die rok vir die bruid moet silwer skoon wees, ek wil jou skoon was soos die wolke, so wit soos die wolke is. Dis Godse prentjie vir my en jou. God is die jaloerse God, hy wil my nie deel met sonde nie, hy wil hê ek moet nog een bykie een voet in die wereld hê, een voet by die Here hê nie, hy wil hê, luister, ek moet voluit vir hom leef, voluit achter hom aangaan. En Antipas het voluit vir die Here aangegaan. So hy sit hier die eerste persoon vir ons neer, uit wie sy leven ons kan leer. En hy sê vir die kerk, onthou julle julle leier. Hy het voluit vir my geleef. Hy het gestaan in sy geloof. En dis wat ek by julle wil hê. Vir die kerk van Thyatira in vers 19 sê, ek ken jou werke en liefde en diens en geloof en jou leidsaamheid en jou werke en dat die laaste meer is as die eerste. Wat 'n mooi prentjie. Hy sê, ek ken jou liefde. Ek ken jou diens. Ek ken jou geloof. Ek ken jou leidsaamheid. Hy bevestig hulle identiteit. Hy bevestig hulle sekuriteit.
dis wat God ook met ons doen. Wanneer God bietjie tuchtiging, vermaning in ons levens bring, dan sê, weet wat, ek wil net eers jy moet dit besef, my verhouding met jou gaan nie verander nie. Ek bly lief vir jou. Jy is seker by my. Ek gaan jou nie weggooi om met jou fout te maak nie. So Christus bevestig ons identiteit. Hy bevestig ons sekuriteit in hom. Hy wil hê ons moet weet, ons verhouding met hom is in plek. So wanneer hy tuchtiging, vermaning tot ons bring, het hy nie minder van ons begin hou nie. Het hy ons nie minder lief nie. Ons as ouers bly nog steeds so lief vir ons kinders wanneer ons dissipline tot hulle lewens gebring het. Wanneer ons tuchtiging tot hulle lewens gebring het, dan bly ons lief vir hulle. Ons tel hulle op ons skoot, ons kyk in hulle oë. Ons verseker hulle dat hulle veilig is in hierdie huisgesin. Ek sê baie keer vir my kinders, duister, julle kan doen wat julle wil. Julle sal altyd welkom wees in die huis. Ek mag dalk nie baie keer met jou saamstem nie, maar my verhouding met jou sal in plek wees. Julle, ons dien 'n almagtige, groot, liefdevolle God. Hy kyk nie vas net in jou sonde nie. Wanneer jy jou sonde bely, hy dink nooit weer daaraan nie. So vandag moet jy hoor, God bevestig jou binnekant sy familie. Hy sê, luister, as jy hom aanvaar het, dan is jy sy kind. Jy is aangeneem. Jy is verkose. En hy gaan jou nooit weer weggooi nie. Hy gaan jou nie uitsmijt nie. Hy trek jou nader. Inteendeel, wanneer ons foute maak, dan hardop ons na die kruis toe. En ons sê, Vader, maak ons meer soos Jesus. Laat Jesus meer vorm neem binnenkant ons. En dis wat Jesus basis doen met die twee gemeentes. Hy sê, luister, ek kom sny, ek kom kyk in jou lewe, en ek sien iets wat verkeerd is, maar ek wil net eers vir jou dit bevestig. Julle is okay. My verhouding met jou is okay, maar ek wil jou suiwer hê, want God is jaloerse God, hy wil ons nie deel met sonde nie. En dan kom Jesus, en hy sê die beskuldiging neer teen Pergamus, in vers 14, hy sê, maar ek het die enkele dinge teen jou, dat jy daar mense het wat vasthou in die leer van Bileam, wat Balak geleer het, om 'n struikelblok vir die kinders van Israel te werp, namelijk om afgodsoffers te eet en te horeer. So Jesus sê, hierdie ding het ek teen jou, jou vast teen die werke, teen die leer van Bileam. Nou wie was Bileam? Julle sal onthou Bileam se donkie. Dis daai Bileam. Hy was 'n waarser gewees en hy het in die koninkryk van Balak gebly en die Israeliet het by Balak se voorstoep van sy land gekom en hy het bang geraak en hy het Bileam geroep en sê luister, vervloek hulle vir my. En Bileam het gebid op pad soontoe. Baie interessant. Op pad soontoe ry hy op sy donkie en sy donkie wil nie verder loop nie. En hy slaan sy donkie en die donkie gaan die kant toe en dan stop die donkie. Die donkie gaan die kant toe en dan stop hy. 3 keer stop die donkie. En op 'n stadium maak die Here Bileam sy oë oop en hy sien, hier staan 'n engel met sy swaard wat uitgetrek is en hy sê, pas op, want die pad wat jy nou loop, lei na die verderf toe, pas op, jy beter nou mooi loop as jy hier loop. En dan gaan hy, en hy hoor by, en hy, natuurlijk het hy sy geeste genader, maar God interween, God kom in en sê, Bileam, jy gaan nie Israel vervloek nie, jy gaan hulle seën. En hy sê, ek kan niks anders om te sê, ek moet Israel seën nie. Maar wat Bileam toe gaan doen na die tyd, gaan lees bykie die stukkies, baie interessant was hy donkie praat en alles. Maar wat Bileam gaan doen toe na die tyd is, hy sê vir Balak, luister, ek moes die Israelite gaan seën, maar kom ons hou feeste, waar ons die Israelite kan verlei om afgoderij te doen en hoederij te doen, so dat God teen hulle kan draai. So hy gaan leer vir Balak, en hy gaan leer die Israelite om te sê, luister, dis al raad as julle bykie sonde doen, dis al raad as julle hoereer, as julle afgodsvleis eet, as julle offer vir ons afgode, hy verlei hulle weg van God af. En Jesus sê, weet wat, daar is mense onder julle wat vasthou in hierdie leer. Julle laat mense in julle geleedere toe, wat valse profete is, valse leraars. Hulle bring valse leerstellings. En dan kom hy by Tiatire en dieselfde ding gebeur in vers 20. Hy sê, Jesus sê vir Tiatire, maar ek het enkele dinge teen jou, dat hierdie vrou Jezebel, wat haarself 'n profetes noem, toelaat om te leer en my diensknegte te verlei, om te horeer en afgodsoffers te eet. Dieselfde ding gebeur met Jezebel. Nou wie was Jezebel? Jezebel was 'n vrou gewees in die Israelse koning wat wou regeer. Sy wou regeer. En sy het haar man koning wat Agab was. Julle kan die storie self gaan lees. Sy het basies hom gedomineer. En sy het basies hom gemanipuleer om goeders te doen volgens haar wil. En sy het die volk verlei binne in hoedery in en binne afgodsry in. Het was 'n rebelse gees. En dis basies al twee die geeste van Bileam en Jezebel is rebelse geeste. Manipulerende geeste is dominerende geeste wat jou wil weglei van God. Wanneer jy ook al daardie geeste teekom, moet jy weet, nou is die engel reg voor jou donkie. Nou moet jy pas op hoe jy loop. Nou moet jy baie mooi versigtig wees hoe jy vorentoe loop. En Jesus sê, luister, julle laat mense toe wat hierdie leerstellings volg, wat vir die kerk sê, dit is al raad om sonde te doen, dit is al raad om nie die Bybel te volg in sy detail nie. Hou op met hulle meng, hou op dat hulle toelaat om die kerk te lei. Wat basis gebeur is julle, hierdie water is suiwer, hierdie water is silwer skoon. En as ek het nou vir jou aanbied, gaan Jesus Christus, asseblief, ek wil 'n slukkie. En dis die evangelie van Christus, dis die gospel. Maar wat ons baie keer doen is, ons vat die water van God en ons probeer byvoeg by dit. Ons sit 'n bietjie 'n druppeltjie iets in. Want dan het hy so mooi kleur. Hy verander sy kleur. Hy begin 'n bietjie anders lyk. Hy begin 'n bietjie meer lyk soos wat ons dink hy moet lyk.
In Christus sê wie wat, jy kan niks voeg by die gospel nie. Jy kan niks voeg by die evangelie van Christus nie. Want wanneer jy die water, die skoon suiwer water van God, met enig iets anders meng, dan begin het vuil raak. As ek nou vir jy die water moet aanbied om te drink, gaan jy twee keer drink. Want jy weet nie wat ek hier binnen gegooi het nie. Ek het maar net voedselkleersel hier ingegooi, so jy sal het nog steeds 10-10 en drink. Maar die water lyk klaas een spiesje. Jy weet nie of is het appelsap, is het bier, wat is het nou nie, want het lyk bykie anders. Ok, want ek het die water se karaktertrekke verander. En God sê, weet wat, hierdie is nie meer een suiwer evangelie nie. Wanneer jy God se woord vat en jy begin om manipuleer, en jy begin God se woord so stoei om in te pas by die lense, wat jy wil hê God se woord moet sê, dan is jy bezig om woorde in Christus' mond te sit, en jy kan nie, want die tweesnyer en swaard sit reeds in sy mond. Die perfecte waarheid, die waarheid wat skoon maak in ons lewens, jylle, ons kan die waarheid soos kinders vat. As Christus wil hê jy moet gedoop word, laat jou doop. As Christus wil jy moet gedoop word met die Heilige Gees, laat jou gedoop word met die Heilige Gees. As Christus vir jou sê, luister, geef vir die man 50 rand, dan geef hom 50 rand, want dit is die woord van God in jou leven. Moet hom nie besoedel nie, moet hom nie probeer inkleer nie, moet nie probeer bijvoeg by die evangelie van Christus nie, want dan maak jy jou skuldig in die selige gees as van Biliam en van Jezebel. Jy is bezig om te rebelleer. En die Bijbel sê, rebellie tegen God is soos hekserij. Wat Christus wil hê ons moet doen, jylle? Wanneer ons water troebel geraak het, wanneer ons water nie meer gezond is nie, dan moet ons weer toelaat, laat God die gospel in ons water gooi. Ons moet weer toelaat, laat die Heere kom met sy krag en met sy gees, en ons kom suiwer. Hy wil ons moet weer suiwer en skoon word, soos wat hy ons voorgestel het om te wees. Nou, my water het nie helemaal teruggekleer nie. Ek het met my eie huis tools daar gesikkel by die huis, maar jylle kan sien, hy is baie ligter al. Wat moet gebeur is, Christus moet ons so suiwer, dat hierdie water suiwer, suiwer skoon kom. So, miskien moet ek hierdie uitgooi, en nog een bykie van die koeksoda en jik hier ingooi. En totdat het suiwer is, moet ons toelaat dat Godse woord ons was, Godse woord ons skoon maak, Godse woord ons suiwer, so dat ons kan suiwer na God toe kom, met die evangelie, soos wat hy wil hê, dit moet wees, dat ons sy woord sal eer, en hoe dit moet verteenwoordig word teenoor mense. Dan kom Jesus en hy sê, luister, hier is die ding wat ek teen jou het, maar Christus geef, soos ek net ook sê, gee ons altyd hoop, hy geef ons advies, hy geef ons bemoediging, en vir die gemeente van Pergamus in vers 16 sê, bekeer jou, anders kom ek gauw na jou toe, en sal jou teen julle oorlog voer, met die swaard van my mond. Hy sê, luister, bekeer jou, stel jou recht, het is nooit te laat nie, julle, solank jy asem haal, kan jy jou verhoudings met mense recht maak, kan jy jou verhoudings met God recht maak, kan jy jou geldsaak in orde bring, kan jy seker maak dat jy staan met 'n skoon gewete voor God, moet nie jou water besoedel nie, hou jou water, silver skoon, daar het hy nou mooi skoon geraak, nie ek jok, dis een ander glas water die, maar Christus wil hy, ek en jy, moet silver skoon wees, dat wanneer jy die gospel kom, wanneer mense na jou leven kyk, dan moet hulle niks in jou leven kan sê nie, dan moet hulle kan sê, hier is een ware Christen, sê nou, wanneer mense uit jou beker uit moet kom drink, en die beker is skoon, en die water is skoon, dan huiwer mense nie, om na jou te luister nie, want hulle weet, jy is echt aan jou geloof, ons praat van een ware Christen daar, maar wanneer hierdie glas besoedel is, en die vingerafmerke, en lipstifje, en vetkolle, en is fijn, en het voel, lyk of het lanklaas gewas is, en die water is nog steeds silver skoon binnen, sal mense nie uit jou drink uit nie, al is die gospel suiwer skoon, maar jou leven is vuil, gaan mense nie uit die gospel drink nie. Julle, ons moet seker maak, ons verteenwoordig God goed. Ons verteenwoordig God suiwer. Daar is nie hoerery in ons lewens nie. Daar is nie afgoderij in ons lewens nie. Wat is afgoderij en hoerery? Dit is alles wat jou aanbidding wegvat van God af. Dit is alles wat sê, wie, wat jy kan God en een bykie van hierdie doen. God en een bykie van hierdie doen. Jy kan nie. Jy moet die gees suiwer hou. Jy kan nie een realistische gees entertain in jou lewens nie. Skies vir die Engels. Jy kan alleen die gees van liefde, wat een dienbare geest is, wat een liefdevolle geest is. God wil hê, jy moet hier skoon kom in jou geest, nie net in jou dade nie, die dade sal vloei, wanneer jy hier skoon kom, wanneer jy toelaat, dat die woord jou was, sê Efesiërs 5, en Johannes het so mooi vir ons gelees laas week, die woord van Christus was ons, hy bad ons gedurig, dan raak ons al hoe meer skoon, en ontslaaf van hierdie sonde, maar die ding, die van die ding is van skoon word, hoe witter die laken word, hoe vinniger sien jy die kolle, sê, wanneer die ding swart is, dan sien jy nie die kolle raak nie. Dit is wanneer jy hom begin was, en die modder begin uitwas, en die ink begin uitwas, en jy gooi bykie jik, en whitener, en wat ook al jy wil ingooi, en babysoft, en wat ook al jy goed sy name is, en die materiaal raak net suiwerder en suiwerder, en wanneer hy wit is soos sneeu, en daar kom een kolliekie, sien jy dit onmiddellik, en dis wat gebeur met ons as Christen, wanneer Jesus ons skoner was, dan begin ons vinniger sonde in ons levens herken, dan is ons vinniger tot repentance,
En ek het net nou gesê, wat is bekering? Bekering is om te sê, Heer, ek herken hier is my sonde. Hier is die groot fout wat baie mense maak. Hulle herken nie hulle sonde nie en hulle vat nie verantwoordelikheid vir dit wat hulle verkeerd doen nie. Wat mens doen wanneer hy sien hy skuldig? Hy begin blameer. Hy begin die skuld skuif na, Heer, dit was die slang gewees. Heer, dit was Eva gewees. Was nie ek gewees nie. God wil jy met verantwoordelikheid vat vir jou sonde. Herken jou sonde. Kom in nederigheid voor God, kniel voor God en sê, Heere, ek sukkel met drie dinge in my lewe, verwyder hierdie ding van my lewe, hier is hoerery, al is dit nie seksuele hoerery, wat jy pleeg nie, en die gees baie keer doen ons hoerery, en die gees doen ons baie keer afgoderry, want ons aanbid sekere goeders, ons laat toe dat sekere goeders ons aanbidding van God weglei. Ek moes nou tyd met die Heere spandeer, en dan kom hierdie ding in, en het maak dat ek nie tyd met God spandeer nie. Hierdie ding is my belangrike prioriteit as my verhouding met God. Daar is die goeders wat God wil hê ons moet verwyder ons lewens. En jy sal weet wat dit is. Dit mag dalk geld wees, dit mag dalk verhoudings wees, dit mag dalk 'n fliek wees, dalk 'n sportsgame op die verkeerde tyd. Wat ook al vir Here jou sê, jy sal weet, ek is nie om jou te oordeel nie. Baie keer weet ek, Christo, hierdie raak nou te in jou lewe. Ek sê nie, ons mag nie hierdie goeders geniet nie. Ons mag het geniet. Maar jy sal weet wanneer het ongesond raak. Jy sal weet wanneer het begin te raak in jou lewe. Daar is die oomblik wat jy moet sê, Heilige Gees, ek wil nie die lering van Biliam en Jezebel volg nie. Wat my weglei, ek wil 'n suiwer gospel hê. Ek wil 'n suiwer prentjie hê van wie God is. Ek wil nie my woord meng met allerlei filosofie wat net nêrens in lyn nie. Die advies wat Jesus vir Tiatira gee in vers 22 sê, bekeer julle van dit. En dan vers 25 sê hy, hou maar net vas wat julle het, totdat ek terugkom. Hy gee vir hulle hoop, hy sê, luister, sorteer hierdie Jezebel gees in julle midde uit. Maar hier moet julle vashou in die waarheid, totdat ek terugkom. Totdat ek terugkom, en God het nie terugkom in hulle leeftijd nie. Dit is nou al 'n paar duisend jaar later, of 100 jaar later. God gaan terugkom, maar God sê die hele tyd vir elke geslag, hou vas in my leer, hou vas in my leer, totdat ek terugkom. Dit mag dalk wees dat jy voor ons gaan, dan het jy teruggegaan hemel toe voor ons. Jesus sê, hou vas in sy leer. Dan sluit Jesus af met 'n belofte, vir Pergamus in vers 17, hy sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die verborge manne, en ek sal hom gee wit keersteen, en op die steen 'n nuwe naam geskryf, wat niemand ken nie, behalwe hy wat dit ontvang. Julle, ek kan nie wag nie, ek gaan 'n nuwe naam kry in die hemel. God gaan my 'n naam noem, wat hy 10 jaar my alreeds noem, wat ek nog nie ken nie, maar ek sal hom eendag ken. Is dit nie spesiaal nie? Dit bring karakter tot iets. As ek sê, hier is 'n stoel, dan weet jy klaar waarvan ek praat. As ek sê, hier is 'n glas, dan sê jy weet klaar waarvan ek praat. Jou naam sê iets oor jou, en God het 'n naam daarbo wat hy iets oor jou gaan spreek. Hy gaan vir jou 'n nuwe identiteit gee, 'n nuwe kleed gee. Vir die belofte van Tiatira gee Jesus in vers 26 die volgende, hy sê, aan hom wat oorwin en my werke tot die einde toe bewaar, sal ek mag oor die nasies gee. En hy sal hulle regeer met 'n ysterstaf, soos erde goed wat hulle verbrysel, net soos ek ook aan my Vader ontvang het, en ek sal hom die morester gee. Jezebel het teengewerkt in die autoriteit van God. Dit was Jezebel se hart, en God sê, sorteer die ding uit, sorteer die rebellie in jou hart uit. Baie keer sê mense goed is, en daar is rebellie in jou gees, daar is nie die gees van God nie. God se gees is 'n onderdanige gees, 'n leerbare gees, 'n liefdevolle gees, ja, 'n bold gees, maar is nie 'n gees van rebellie nie. Dis 'n gees wat sy autoriteit ontvang onder, met ouerskap oor ons, met regering oor ons, met leiers oor ons. Ons moet daai autoriteit oor ons kan ontvang. En Jesus sê, wanneer jy aanhou oorwin, wanneer jy aanhou nederig is, dan sal ek vir jou hierdie yster scepter gee, en jy sal saam met God oor nasies regeer. Dit bevestig die autoriteit van Jesus, dat hy het autoriteit om dit uit te deel soos wat hy wil. Ek hoop vandag, hoor jy hierdie prentjie, dat God wil die sonde in my en jou lewe uitsorteer. Hy wil nie toelaat dat hierdie sonde ons vernietig nie. Romeine 6:23 sê, want die loon van die sonde is die dood. Die sonde sal altyd lei op die dood. Altyd. Sonde kan nie lewe produseer nie. Jy kry so baie gevalle met mense wat met 'n bietjie sonde gesukkel het en dan ontplof dit in hulle gesigte later. Dis wat sonde doen. Sonde kan nie lewe produseer nie. Wanneer ek iets gedoen het onwet en ek kom agter 'n sonde, wees vinnig om te bely. Sê, Here, vergewe my. Ek wil nie hê die sonde moet hou vas op my lewe kry en deure in my lewe oopstoot waar Satan kan inkom om verder te kom steel, slag en verwoes nie. Want dis wat sonde doen. Hy maak die deur net so 'n bietjie oop, dan kom Satan in. Hy kom steel, slag en verwoes nog meer. As ek oneerlik was met my finansies, het ek Satan reg gegee om te kom meer steel met my finansies. As ek nie my liggaam reg bestuur het nie, en ek het net gemors in my liggaam ingedruk, jylle, dan gaan ek die gevolge dra van dit. Wat jy saai, sal jy maai. Christus wil, jy moet toegewyd leef aan hom. Toegewyd leef aan sy woord.
gefokus op dit wat God wil hê en wil doen in jou leven. Wanneer God Christus en God vermaning brengt tot ons levens, moet ons dit aanvat. Want ons weet, dit gaan een goeie in ons produceren, al maak dit nou seer, soos wat ek net nou gesê het. Julle, ons gaan nou saam nagmaal gebruik. En paas en maas, ek wil julle met sommer die nagmaal gegooi recht kry, julle kan die broodjie recht kry, julle kan die sap recht kry. En ons wil vandag onszelf weer toewy, heel hartig aan God. Ons wil vandag weer sê, Here, ons is uitverkoop vir u. Ons gaan nie ons harte deel met sonde nie. Ons gaan nie omgang met afgoderij in ons levens nie. Ons gaan nie omgang met hoederij in ons levens nie. Skies vir die kras woord, maar die Bijbel sê hom ook net so. Ons wil ons toegewijd wees aan u. Leef aan u. Wat sien ons wanneer ons die brood van Christus sien? Dan sien ons die lichaam van Jesus, wat hy gegeet aan die kruis. Dat hy gesterf het aan die kruis. Dat hy doodgegaan het vir ons sondes. Dat hy gesê, luister, ek gaan myself nie terughou nie. Ek gaan myself ten volle vir jou gee. Want ek het jou lief. Jy is kostbaar vir Jesus, my boetie en my sussie. Jy is kostbaar vir Jesus. Hy is mal oor jou. En hy wil nie sonde in jou leven toelaat nie. Hy wil het uit ons uit pak sla, wil ek sê. Hy wil het uit ons uit sny. So wanneer ons hierdie nagmaal vandag gebruik, dan dink ons dink terug aan dit wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis. 2020 jaar terug, of wanneer ook het dat wat terug was. So kom ons vat 'n oomblik. Kom ons breek die broodjie en ek gaan saam met julle nagmaal gebruik vandag. Daar waar julle is in julle huise. En wanneer ons hierdie nagmaal gebruik, dan dink ons terug aan die lichaam van Christus, wat hy vir ons gegee het. Kom ons maak toe ons oë. Here, dankie dat ons vandag kan kom en die nagmaal kan gebruik, saam as 'n geestelike familie, al is ons nie by mekaar nie, al is ons bykie verwijderd van mekaar, Here. Here, wil ons vandag kom en ons wil hierdie broodjie breek, Here, soos wat die lichaam gebreek was vir ons. Ons wil vir jy dankie sê, Jesus. Dankie, Here, dat jy nie terughoud nie, dat jy die lichaam vir ons gegee het, vrygewiglik vir ons gegee het. Dankie dat ons hierdie broodjie nou kan geniet, en Here, vergewe ons van sondes. Vergewe ons van oortredinge, vergewe ons, Here, wanneer ons iets kwaad in ons boetie en ons sissie gedoen het. Here, herinner ons nou, as ons verhoudings het wat ons moet gaan regmaak. En my boetie, my sissie, ek wil jou aanmoedig. As jy weet, jy moet verhoudings gaan regmaak, moenie hierdie nagmaal gebruik hê. Gemaak reg met jou verhoudings. Gemaak seker is, jy moet nie veroorsaak dat mense jou vergewe nie. Maar jy moet gaan vergewe en onvergifnis vra. As hy jou nie vergewe nie, is dit sy issue met God. Maar jy moet ten minste gaan regmaak van jou kant af. As jy nie vergewe nie, weet, jy is skoon voor Christus, as jy gaan vraat vir vergifnis. Maar as jy met een skoon gewete voor Christus vandag kan staan, dan kan jy met vrymoedigheid die broodjie geniet. En sê, Here, dankie, dat jy die liggaam vir my gegee het. Kom ons neem 'n oomblik en deel die broodjie uit vir mekaar. Dan het Christus ook sy bloed vir ons gegeen. En die Bybel sê, die bloed, hy gooi eindelijk sy bloed binnen kan hy vuil water. Die rooi bloed, en dan raak het silwer skoon. Inteendeel die Bybel sê, het raak so wit, so sneeuw. Dis hoe mooi skoon Jesus ons was. Skooner is 'n bruidse rok. Die skoonste skoon wat jy kan sien, maak Jesus ons skoon. Dis die wonderlike bloed, die krag van die bloed van Christus. Dis sterker as enige seep wat jy ooit sal kan koop. Want het was die hart skoon. Kom ons neem die bloed. Kom ons sê, Here, dankie vir hierdie druiwesap. Of wyn, as jy wyn gebruik het daar by die huis. En sê, dankie, Here, dankie dat jy die bloed gestort het vir ons. Die bloed wat twee dinge doen. Hy was ons sondes weg. En hy genees ons van ons siektes. Dit is vir die bloed van Jesus doen. So as jy sukkel met siekte vandag, Here, ek wil bid dat jy elke persoon sal aanraak wat siek is. Dat terwyl hulle hierdie druiwesap nou neem, julle kan nou so lank die druiwesap onder mekaar bedien en begin neem. Here, so ek wil bid, wanneer hulle hierdie druiwesap vanoggend neem, Here, dat jy hulle siekte sal genees, dat jy hulle sonde sal wegwas, Here. Here, dat jy die kerk sal suiwer weer eens vandag, Here. Ons wil nie vergelyk word met die kerk van Pergamus en Thyatira, Here. Ons wil gelyk word met die kerk, Here, wat vir jy lief is. Die bruid wat vlekloos voor jy staan. Dankie vir jy bloed, Jesus. Amen, julle. Dit is ons diens vir vanoggend. Ek hoop jy het saam met ons geniet. Laat toe dat die bloed van Jesus jou was. En ek wil jou sommer aanmoedig, as gesinne, dat julle nou 'n oomblik sal vat. En net sommer onder mekaar hierdie woord sal bespreek. En sal herken het onder mekaar, waar laat ons as 'n gesin dalk 'n bietjie afgoderheid toe? Agter die TV of agter speelietjies of agter die foon of wat ook al. Daar's baie maniere wat die duiwel gebruik om ons aanbidding weg te lei van God af. En ons hoef nie gaan op 'n witch hunt te gaan, ekskuus vir die engels. Maar ons kan die Heilige Gees vra, Here, help ons, wys vir ons waar ons verkeerd loop. En dan in jou eie lewe ook. Gaan sit 'n bietjie stil by die Here. Sê, Here, ek wil U aanbid met 'n suiwer motief.
Ek wil u volg met alles in my. Kom spreek in my leven. Ek spreek seën oor julle, liefde vir julle, guns vir julle. Mag jy 'n geseënde en 'n goeie week beleef. Bid Jesus a blessing oor julle in die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie dat julle saam met ons gekuier het.